Goeiemôre. Ons gaan hierdie week nog aan met die hele gedagte oor hoe maak ek belangrike besluite in hierdie tyd? Hoe weet ek ek moet nou neem die regte besluit? Nou, dis so 'n moeilike tyd want aan die een kant is dit verskriklik moeilik om goeie besluite te neem omdat ons dikwels ons besluite baseer deels op die toekoms. En vir die toekoms weet ons nou baie min. Maar dis ook 'n tyd waar ons gedwing word om oor 'n klomp goed na te dink en 'n klomp besluite te neem. Een groot voorbeeld, soos wat ek nou hier sit en opneem, skarrel die regering om te besluit moet skole oopmaak of nie. Dit het 'n enorme implikasie op kinders, veral matrieks wat gespanne is en as die skole nou toemaak dalk nie weet hoe gaan hulle die jaar klaarmaak nie. Dit het 'n ongelooflike implikasie vir ouers wat moet werk, soos ek in Roelyn waar die kinders by die huis is. En ons voel die regering dink nie mooi oor hoe moet mens dit nou hanteer en hoe moet jy dit laat werk nie. Dit het 'n enorme implikasie vir onderwysers, maar dit het ook 'n implikasie vir mense wat dalk by skole kan siek raak en uiteindelik ander kan aansteek of self iets kan oorkom en self sterf. Ek is bly ek hoef nie daardie besluit te neem nie. En om al hierdie faktore in gedagte te hou as ek so besluit sou neem nie. Hoe dit ook al sê, dis 'n moeilike tyd en ons staan op die oomblik by Salomo stil. Salomo wat die wyse koning van die Ou Testament genoem word. En een van die goed wat interessant is van Salomo wat ons laasweek by stil gestaan het, is die Here het vir hom gesê, Salomo, wat wil jy hê? 'n Blanco check. En die eerste ding wat Salomo vir die Here sê is Here ek is koning. Salomo toe nou net by sy pa Dawid oorgevat. Waar hy sê dat hy vir die Here sê ek is nie in staat om hierdie mense te lei nie. Ek is te jonk. Ek het hulp nodig daarmee. En ons het gesê miskien is die eerste punt van 'n groot besluit, of dit nou is op die skole moet oopgaan, of dit dalk 'n besigheidsbesluit is, of 'n begrotingsbesluit by jou, of 'n besluit oor jou kind of jou kinders, is om te erken dat jy hulp nodig het. En dan dalk ook dat jy die Here nodig het. Vandag gaan ons bietjie verder kyk na Salomo en presies waarvoor Salomo gevra het. So as ons dan nou gaan na 1 Konings 3 toe, dan sien ons in vers 9, nadat Salomo vir die Here erken het dat hy God se hulp nodig het om hierdie groot volk te lei, vra Salomo iets van die Here. Die Here gee hom 'n blanco check, hy kan vra wat hy wil, en Salomo vra vers 9, gee my die gehoorsaamheid aan u, dat ek u volk reg sal regeer in alles, en regeer en in alles insig sal hê, want wie kan uit homself hierdie groot volk van u regeer? Nou, hierdie gedeelte, gee my gehoorsaamheid aan u, is 'n baie interessante stukkie. Dit is 'n stuk wat op verskeie maniere vertaal kan word. Sommige vertalings sê gehoorsaam aan u, anders sê gee vir my verstand, kennis, onderskeidingsvermoë en baie sal sê gee vir my 'n luisterende hart, 'n listening heart. Die oorspronklike taal hierso is twee woorde. Die een is luister en die een is hart. So wat hy eintlik hier vra is 'n hart wat kan luister, 'n luisterende hart. En die vraag is wat op aarde vra hy voor? Wat is 'n hart met ore aan? En hoe werk dit? So, ek dink in die eerste plek moet ons net verstaan wat presies die simboliek agter die hart was in die Ou Testamentiese tyd. Vir ons vandag is die hart baie sterk gefokus op my emosies en my gevoel, my kop op my denke, maar my hart op my gevoel. In die Bybelse tyd en die Ou Testament tyd ook was die hart die sentrum van my bestaan. En daarom as my hart sleg is, dan is alles sleg. Dit is die middelpunt van kop, verstand, alles van my. My hart
is die sentrum van alles. En daarom, as Salomo sê, geef vir my een hart, een luisterende hart, dan bedoel hy, geef vir my my hele leven, my hele life, as iets wat sensitief is vir die leiding. Nie net my hart, nie net my kop nie, met hart bedoel hy dan nou alles, verstand, hart, noem het net wat jy wil, lyf, om met my hele wese sensitief te wees, te luister na jy. En mens sou dit ook anders kon sê, vir onderstelling vandagse tyd, ek sê vir jou, ek het een groot probleem en ek bid vir die Here, Here gee net vir my die kennis om hierdie probleem op te los. Dan sou dit kon impliseer, dat wanneer dit iets is wat met my kennis te maak is, met ander woorde somme, of een begroting, of een ding, dat ek vraag dat die Here my sal help om my verstand te gebruik. Maar dan sou ek ook kon sê, wanneer met my hartsake kom, sal ek het self uitsorteer. Julle kan hoor die onderskeid vir haar is. Die Here vertrou met goed wat met my kop aangaan, maar met my hart nie heel te mal nie. En wat Salomo moet doen, is hy sê eintlik, Here met alles. Kop, hart, verstand, liefde, alles wat ek het en alles wat ek doen, wil ek vraag dat u vir my een luisterende hart sal gee. Een fijn gevoelige hart wat sal luister na u. Iemand het die navorsing gedoen oor hierdie twee woorde en ek het dit so vrylik probeer vertaal. En hy sê, dis intentionele en bewustelike openheid van die hele persoon, hart, kop, verstand, alles, tot God vanuit die kern van jou wese, so dat God jou wil, rede, gevoelens en manier van lewe vorm. So Salomo sê eintlik vir die Here, Here, hier is my hele lewe, wil met my hele lyf, my hele wese na u luister, so dat ek u wil kan ken en u wil kan hoor. Ongelooflik mooi is dit nie, om so te vra, van al die vrae wat ek in vraag vra dit. Nou, hierdie luisterende hart is natuurlik dan nou ook nie net van toepassing op sy verhouding met God nie. So ook van toepassing op die mense wat hy moet lei. En dit is eintlik een van sy groot probleme is, dat hy vir die Here sê, ek weet nie om hierdie mense te lei nie. Mensekennis is nie altyd maklik. En om 'n groep mense te lei, of het nou 'n kantoor is, of 'n gesin, kinders vir dan by die huis met huiswerk doen, soos ek, soos ons, en of dit 'n groot maatskappy is, en of het sommer net jou tuinman is, of iemand wat vir jou werk, of iemand vir wie jy werk, om mense te bestuur, om mense op 'n wyse manier te lei, is uitdagend. Daarom is die tweede deel van Salomo se versoek vir 'n luisterende hart gaan daaroor om na mense te luister. Met ander woorde, om met sy hart en sy wese mense te hoor. Nie net dit wat hulle sê nie, maar ook dit wat hulle eie harte aangaan en wat regtig die werklikheid is en hulle probleem is. So mens sou seker rolweg kon sê dat 'n mens baie keer met albei van hierdie gevalle te doen het. Soms het jy probleme of uitdaging besluit wat jy neem wat nie noodwendig soveel met menseverhoudinge te doen het nie, maar dalk net een besigheidsbesluit, of iets wat jou lewe in 'n rigting instuur. En dan sou jy kom vra, Here gee my 'n luisterende hart, help my om met my hele wese te hoor, of hierdie die regte pad is vir my. Want dikwels lei daardie pad na 'n ander pad, en jy kan nie weer teruggaan nie. Maar dis ook so, dat die Here se wil, of die Here se leiding, baie keer in 'n verhoudingssituasie kom, waar jy met mense sit, wat ongelukkig is, wat hartseer is, wat kwaad is, wat dalk ontsteld is, dalk 'n verhouding wat besig is om met mekaar te breek, of dalk konflik, en dat jy dan nodig het om leiding te gee, en om die regte leiding te gee. En daarom is die ander kant van Salomo se versoek ook waar, dat ons baie keer vir die Here moet sê, Here, help my om hierdie persoon wat voor my sit, as sy hart te hoor, en te hoor wat regtig die probleem is, en my te help om die regte keuse te neem. Vir mense, en mense se harte is aan die boeke nie. Elke persoon is uniek. Jy sal vir een persoon hierdie raad kan gee, of hierdie leiding kan gee, vir ander persoon met presies dieselfde probleem, heeltemal iets anders. Daarom is dit so ongelooflik belangrik, om 'n luisterende hart te hê, veral wanneer dit dan ook by mense kom.
Miskien is dit my groot gebed vir jou en vir my, dat ons in hierdie uitdagende tyd, waar ons koppe raas met inligting, ons harte bons van onsekerheid, vir die Here sal vra om met ons hele lyf en ons hele wese 'n luisterende hart te hê. En dat ons sal stil word en ten minste vir die Here sal sê, ons kan nie op ons eie nie, en dat ons sal fyn luister met 'n oop hart na dit wat die Here vir ons ook in die tyd wil wys en waarheen ons op pad is en wat in ander mense om ons hart aangaan. Kom ons bid saam. Here, ons kan vir baie goed vra. Maar dalk wil ek vandag saam met jou wat luister, maar net kom vra Here dat U vir ons 'n luisterende hart sal gee, 'n sensitiewe hart vir U wil en vir die mense op ons pad wat ook moedeloos is en leiding nodig het. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie dankie. Oormôre gaan ons aan met Salomo. Daar is 'n bietjie interessante ding van Salomo. Ons gaan so 'n bietjie net so 'n paar verse terug. Iets wat ek dink ook oor besluite en keuses vir ons belangrik is om te verstaan, veral in hierdie tyd. Geniet die dag. Ons praat weer. Totsiens.